mens terug na toe die lewe baie eenvoudiger was. Dit was nie lenings en huis afbetaal en sulke goed. Dit gaan oor liefde en op met jou mense wees en saam met jou mense wees. Te sit en saam te eet, mekaar in die oë te kyk en sê, luister, ons is hier so. Ek het nogal gesê dat ons so gaan manne gaan en toe besef ek al twee meisiekies wat ook speel. Ek kan nie eens onthou of ons in ons jare mag rugby gespeel het nie, maar waarskynlik nie. Dit was seker te bang, hulle maak halwe seentjies van ons. Ek het glad nie verwag dat daar 'n seentjie gaan wees by 'n baba seentjie by ons tafel nie, en daar kom toe kon ek amper die trane nie terughou nie, want dit was presies dieselfde ouderdom as Jon. Selfde tankie, selfde gebou en alles. Kom op, boy Jay! There we go! Ek het uitgekom toe ek 16 was. Om gay te wees is soos om 'n geheim te hou en om 'n geheim weg te steek. En ek het gevoel ek wil die geheime wegsteekie. Wees so eerlik as wat jy kan en wees die mens wat jy is. Ek dink ek was te oorambisieus gewees toe ek op hoërskool was, want toe voel dit vir my ek moet nou vir almal sê. En ek wou rugby gaan speel het, en toe was dit 'n groot ding by die skool en my ouers was ingeroep vir 'n vergadering en hulle het gesê ons is jammer, ons kan nie vir help op die span hê nie. Die hokkie-onderwyser het my ingeroep en hy het gesê wil jy hokkie kom speel? Sê nie rugby kan speel, wil jy hokkie kom speel? Toe sê ek ja. En ek het nooit op 'n hokkie speel nie. Ek het duidelik nie vir die A-span gespeel nie. Kyk hierdie ding armpies. Ek in my jare nog moes jy speel. Jy moes maar op die veld wees. Jy het nie keuse gehad nie. My kinders se eerste ding, ek het vir hulle gesê julle het 'n keuse.